Wel Velders, welkom. En by ons in die ateljee niemand anders nie as die bekende skreeusnaakse Wynand van Vollenstein. Dankie Bert, is lekker om bietjie in die Laagveld te kom kuier. Baie welkom Wynand, lekker om hier by ons te hê, maar natuurlik aan die bos is om die draai. Net so. En jy kom debuteer natuurlik met Circus L'Amour. Ja, Circus, dis eintlik La Amour, so dit is sirkus van liefde. Maar ons sê sommer Circus L'Amour in die al ewige getoer. Dis die hele naam. Dit klink vir my heel prettig en baie snaaks. So vertel vir my, kan jy vir ons 'n bietjie agtergrond gee oor die produksie? Want natuurlik die kaartjies het vandag oopgemaak. Ja. Vir In die Bos, en dit is natuurlik ook beskikbaar by Ticketpro, of jy kan gaan na In die Bos webblad toe en na Ticketpro toe gaan. Maar vertel ons meer van die produksie. Okay, Bert, Circus L'Amour in die al ewige getoer is 'n sirkus wat baie jare lank bestaan. Maar almal in die sirkus is nou al 'n bietjie oud en die toertjies is nou half afgesaag. So daar kom groot probleme in hierdie sirkus, want die sirkusraad is oortuig hulle wil ons tent se seile sluit. Omdat die sirkus nie meer goed is nie. Bo-op dit het die DBV al die diere weggevat, want hulle is al te oud, hulle moet gaan aftree. So 'n sirkus sonder diere, maar met Ja, karakters. Maar moenie bekommerd wees nie, natuurlik maak hulle 'n plan om mense te oortuig dat daar nog diere is. En dan moet hierdie klompie mense 'n nuwe toertjies uitdink. Maar die probleem is die sirkusbaas, hy ly so bietjie aan demensie, dit begin nou geheueverlies kry. Die kronkelaar is te vet om uit die kanon uit te skiet. Die twee narre kyk so bietjie diep in die bottel en dan natuurlik hy heng se klomp alle karakters, maar dit gaan van good na bad en die mense wat al my vertonings gekyk het sal weet, pas op, daar's altyd ietsie wat jou wind uitslaan, ietsie ernstig en mooi. Dis tog ons iets wat ek nou ook vir jou wil vra, want met die afgelope paar vertonings wat jy hier by In die Bos was, is jou vertonings altyd, daar's altyd is lag. Kyk, is baie lag. Maar daar's altyd 'n lag met 'n traan. En jy is nogals geneig om mense huis toe te stuur met pitkos. Sal dit dieselfde geval wees hier met hierdie produksie? Ja, ek dink so. Ek dink mens kan nie enige storie vertel sonder om hartseer en gelukkig en realisties en 'n bietjie absurd. Daar's geen storie wat bestaan net uit een oogpunt nie. Hy het baie emosies en hy het baie dinge. So ja, dit is een van, ek dink seker die mooiste stories wat ek nog vertel het. Mooi liefdesstorie, maar baie hartseer aan, ek gaan nie sê waar nie, maar ernstig. Ons gaan nie die has uit die hoed uit die hoed nou trek nie. Dan natuurlik, dit is by Laerskool Laeveld. Nee? Ja. En die kaartjies het vandag oopgemaak. So ek dink die mense moet spring. Ja, ek dink ook Ek het 'n so. vermoede hier is een van die produksies wat weer eens so gou as moontlik gaan uitverkoop, soos elke jaar met Wynand se produksies. Ons hoop regtig daarvoor. En jy het vroeër vir my gesê daar's 'n dubbelstel van 2 kaartjies wat jy vir ons wil weggee. Dis reg, ja. Daar's 2 dubbelkaartjies. Ons speel daar by Laeveld, is dit ja. Laeveld Laerskool. En ons is Woensdag die 1 Julie, Donderdag die 2 Julie, Vrydag die 3de en Saterdag. So daar's 4 vertonings. As jy die dubbelkaartjies wen, dan kies jy vir jou 'n datum daar en ons maak seker jy kry jou kaartjie. Ja, en dan moet ons natuurlik ook seker 'n vraag vra, want een van hierdie karakters wat ek hier op die bord sien, het natuurlik haar verskyning gemaak verlede jaar in Geagte Kampeerders. En dit was natuurlik mevrou Nagel. Ja, mevrou Nagel, ou Tilly, vir die wat nou hospitale kateters en familielede en Geagte Kampeerders gekyk het. So julle sal nou sien in Circus L'Amour is sy terug. Maar sy het nou bedank by die plesieroorde. Sy is nou enkellopend en toe sluit sy by die sirkus aan met haar toertjies. So Tilly is een van die karakters wat terug is. Ek kan my hele lewe, ek sê altyd sy is my spirit animal. Ek kan my hele lewe lank deurgaan solank ek vir Tilly ken. So die wat haar ken sal weet hier kom groot moeilikheid met Ek kan ook Tilly. baie goed onthou in Geagte Kampeerders, Tilly het nogal 'n talent, veral as dit kom by die dansgedeelte. Ja, ons het nou, ek gaan 'n klein bietjie weggee, is dat Tilly en Parto, wat my karakter is, hulle doen so uittreksel uit die gewilde oorseese fliek Dirty Dancing. Oh, ja. Maar dis die Afrikaanse weergawe en dit is walglike walsies. So hulle het so uittreksel daaruit en ja, ag, skreeusnaaks, sy is net skreeusnaaks. Dat is maar baie, dat ons sê vir jou baie, baie dankie. Natuurlik nou ook die vraag gehou. As jy self van dubbelkaartjies wil wen, wie is die bekende karakter wat verlede jaar in Geagte Kampeerders was, wat haar verskyning maak in die sirkus? Wynand, baie, baie dankie. Dankie. Alle sterkte. Dankie. Mocht dit vol sale trek. Dankie. En kom vermaak die Laagveld, soos altyd. Baie dankie. Dankie, Bertus. Plesier.